Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat hom nie verlore mag gaan, maar die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom nie verlore mag gaan, maar die ewige lewe kan. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan, maar die ewige lewe kan. Loof die Here. So, elke koorvers vanmôre wat ons gesing het, was nie 'n ydelle herhaling van woorde nie. Dit was eintlik 'n uitnodiging. En as jy nou nie dors geraak het terwyl ons gesing het nie, dan weet ek nie. En ek het nou hierdie kant toe en daai kant toe met waar ek vanmôre gaan begin. Toe dink ek 'n goeie plek sal wees om te begin met dit. As jy die woord dors hoor, waaraan dink jy eerstens? Dankie tog. Ek was bietjie bekommerd oor my vraag, want as jy my dit vra, dan dink ek eerstens aan koffie. Water. Water. En in die week toe ek hieroor dink, toe wonder ek of jy kan onthou van 'n tyd toe jy al dors was. En dit vat my toe dadelik terug in van ons wat nou bietjie ouer is, wat in die weermag was, sal onthou, in elkeen van ons se basiese opleiding moes ons 'n vasbyt gestap het. Sal iemand knik as hulle 'n vasbyt gestap het? En 'n vasbyt kan ek nog steeds nie verstaan, jy het nêrens gegaan nie, maar jy het jou dood gedra. Want jy moes alles aansit, van jou webbing tot boonbehalwe alles wat jy moes saamdra, pale en you name it. Maar jy het net een waterbottel gekry. Onthou julle daai dors, manne? Al hierdie goed dra.
En jy's op pad nêrens en jy loop en jy loop en jy loop en jy loop jou mal, maar jy gaan nêrens en jy kom nêrens uit nie. Maar dis wat hulle genoem het vasbyt. Deesdae gaan mense omtrent nêrens te sonder 'n waterbottel nie. Het jy al gesien? Ja. En vandag is 'n waterbottel 'n statussimbool. As jy nie 'n Stanley waterbottel het nie. You haven't arrived. It's a brand. Party ouens se waterbottels is so groot, dit is groter as 'n kameel se boggel. Jy sal dink hulle bly in die Sahara. Maar ek onthou my lekkerste water as 'n kind, toe ons dit nog kon doen, was in die winter. As jy wakker word en jou keel is rasperdroog en jy stap badkamer toe en jy draai die koue kraan oop in die winter. Ons het toe nog nie so gedrink nie. Ons het sommer en daai yskoue water streel jou droë keel. Kan jy nog, het julle dit ook gedoen? Dit was die lekkerste water. Die afgelope paar weke praat ons met mekaar oor Jesus se laaste woorde, sy kruiswoorde. En dis hier waar Johannes vir ons vertel in sy evangelie, dat Jesus ook dors gehad het. Lees dit saam met my in Johannes 19 vers 28. Hy sê hierna, omdat hy, en dit verwys na Jesus, geweet het dat alles volbring is, sodat die skrif vervul sou word, het Jesus gesê, ek het dors. Die King James Version sê, I thirst. Eenvoudige woorde. 3 woorde in die Afrikaans. Ek het dors. Die King James is dit baie makliker. 2 woorde. I thirst. Kan jy vir 'n oomblik jouself indink in die intensiteit van daai oomblik en van daai dors? Toe ek hieroor dink, ek, is dit nie amazing om te dink dat God, wat alles besit, wat geen gebrek het aan net mooi niks, die mees eenvoudigste menslike behoefte ervaar, naamlik dors. Dors. 'n behoefte om sy dors te les, water vir 'n uitgedroogde keel. Kyk weer na daai vers. En dan sê hy, omdat hy, dis Jesus, geweet het dat alles al volbring was. Onderstreep bietjie daai woord alles. Daai alles sê baie. Jesus bevind hom in sy laaste oomblikke. Sy asem is min en elke asemteug is pynvol en ons gaan volgende Sondag daaroor praat. Die laaste kruiswoord van Jesus uitroep, dit is volbring, it is finished. Elke asemteug met moeite. Jesus se dae is nie meer getel nie, sy asem is nou getel. Daar bly slegs 'n paar uur oor, voor alles oor en verby is, en met hierdie wete, dat alles verby is, en dat Jesus naby aan sy dood is, sê hy, ek het dors. Nou,
ons ken die aanloop en die voorloop van al hierdie gebeurtenisse, van Jesus in die tuin van Getsemane gekom het, totdat hulle hom gevange geneem het, tot hy hier kom. En wanneer jy deur daai hele gedagtes gaan, en daai hele gebeurtenis deurgaan, en ervaar wat gebeur, dan voel dit, ons is nou op 'n klimaks. En dan kom openbaar Jesus die mees menslikste behoefte. Ek het dors. Dit is so amper 'n demper. Dit is so asof dit nou alles wat hier gebeur en die klimaks waartoe dit gaan, Jesus gaan nou dood. Want ons weet mos wat die uiteinde is. Dis nou nie, verstaan? Dan sê hy, ek het dors. So asof Jesus dit vertraag. En nou kan ons vir onsself die vraag afvra, maar as dit dan 'n doodgewone normale menslike behoefte is, hoekom maak dit saak? Hoekom is dit 'n belangrike kruiswoord? En ek wil hê, ons moet vanmôre so 'n paar oomblikke sal stil staan oor hoekom dit belangrik is. Hoekom het Jesus gesê, hy is dors? Boonbehalwe die feit dat hy fisies dors was. So eerstens, wat wys dit vir ons as mens? Eerstens wys dit vir ons dat Jesus totaal en al mens was, volkome mens was. Hy het dors gehad. Hy het 'n menslike behoefte. Dors. En vandag as ons met mekaar daaroor praat hier, dan sal ons sê, nee, maar ons verstaan, dit is 'n basiese, fundamentele waarheid in ons Christelike geloof, dat Jesus mens was. En toe ek weer in die week daaroor dink, toe dink ek aan die ouens hier op die hoek, wat baie keer my vra, so who was Jesus' father? Want dit maak nie vir hulle sin, dat Jesus mens was nie. Maar dit maak ook nie vir hulle sin, dat Jesus beide mens en God gelyk was nie. Het jy dit al probeer uitwerk? Dis te moeilik vir ons menslike verstand om te probeer verstaan, dat Jesus volkome mens was en terselfdertyd volkome God. Dis ingewikkeld. Maar ek en jy aanvaar dit, ons glo dit, maar wil jy vanmôre met my saamstem, wanneer 'n mens na die skrif kyk, dan sien ons dat dit 'n groot probleem was, nie net vandag nie. Dit was 'n probleem vir die skrifgeleerdes en die fariseërs en die mense wat om Jesus was, die feit dat Jesus wonderwerke gedoen het, en die feit dat Jesus by 'n geleentheid gesê het, en Johannes sê dit vir ons, wat Jesus gesê het, ek en die Vader is een, Johannes 10 vers 30. En dit was deels van die rede dat hulle Jesus doodgemaak het. Want hulle het geglo, dit is 'n lastering. Blasphemy. Wie kan sê hy is God? Daar's geen mens wat God kan wees nie. En dan het Jesus baie keer mense gesond gemaak en sê, ek vergewe julle sondes. Wat 'n mens kan dit doen? Of hy het sommer net die siekte geïgnoreer en gesê, staan op en loop. Wil jy met iets vanmôre hoor? Want ek en jy moet weet waarin ons glo. Die feit dat Jesus volkome mens, maar ook volkome God is. En ons probleem soms, as ek nou sê ons, dan praat ek van myself, miskien het jy nou nie daai probleem nie, maar ek veralgemeen. Ons kan maklik op Jesus se goddelikheid fokus. Die feit dat hy 'n maagdelike geboorte gehad het, bonatuurlik.
Die feit dat Jesus wonderwerke kon doen. 'n 150 gallon water in 'n 150 gallon wyn kon verander. Dat hy siekes kon gesond maak. Blindes kon sien, dowes kon hoor, en vir party wat dood was, het hy gesê, word wakker, asof hulle net geslaap het. Is nie amazing nie? En dikwels fokus ons daarop, maar ons vergeet soms dat Jesus ook volkome mens was, want daai aspekte kom bietjie meer subtiel in die skrif na vore. Dink vir 'n oomblik, toe Jesus se vriend Lazarus sterf. Voordat hy Lazarus opgewek het uit die dood uit, sê die skrif seker in die kortste vers in die Bybel, Johannes 11 vers 35, Jesus het geween. Dit vir oomblik kan huil. Is net die mens wat kan huil. Die hond sank. Maar dis nie huil nie. Huil is 'n emosie wat aan die mens behoort. Hoe hartseer is dat van ons groot geword het met daai uitdrukking Cowboys don't cry. Iets was by ons gesteel van 'n menslike emosie. Jesus is volkome mens en toe sy vriend sterf, toe huil hy. En tog het hy hom opgewek uit die dood uit. Maar sy menslikheid, sy totale volkome menslikheid. Sorry julle, nou het iemand nou vir my hierdie lekker spasietjie gemaak. So julle het nou die beste seats in the house. Hoor vanmôre. Hy weet. Dink aan die tuin van Getsemane. Die skrif sê, Jesus kom in 'n swaar stryd. Dankie Michael, jy's vanmôre wakker man. Ek kan sien jy het vakansie gaan nou. Jy's nou. En wat gebeur? Dis so intens dat sy sweet bloeddruppels word. Om te sweet is 'n menslike ding. Kan jy dink hoe intens is dit dat jou sweet bloeddruppels word? En ek wil nie nou praat oor die feit dat Jesus eintlik daar al eintlik vir God gevra het, is daar nie 'n ander manier nie, kan hierdie beker nie by my verbygaan nie. En ek gaan nie daaroor praat nie, want ons het laas jaar 'n hele jaar daaraan gespandeer. Sien jy vanmôre, Jesus se menslikheid, dis menslik, en nou sê Jesus, ek het dors. Dors is so menslik. Daar word beweer, julle moet my help, nou is ek dors. Daar word beweer dat iemand wat op hulle sterfbed is, 'n droë mond en dors ervaar. Maar dan is dit amper vir die liggaam onmoontlik om voedsel en water en nutriënte in te neem. En dis gewoonlik wanneer hulle iemand op 'n drip sit. Praat ek waar, Elsabie? Ek gaan dit gaan kyk. Jesus is in sy laaste oomblikke en hy het 'n menslike behoefte wat enige mens ervaar wat besig is om te sterf. So. Dors is 'n basiese menslike behoefte. Maar dit is ook vir ons belangrik om te weet dat Jesus nie net dors was as mens nie, maar dis as mens dat hy vir ons kom ly het en die prys betaal het aan die kruis.
in die 4de eeu na Christus was daar 'n man met die naam van Gregory of Nazianzus. En hy het hierdie waarheid gekoin. Hy het gesê, what has not been assumed has not been healed. En daai assume is nie wat jy die gevolgtrekking wat jy maak nie. I assume something nie. Daai assume daar beteken om iets in te neem. To possess it. En nou kyk bietjie daaronder, wat sê hy? It emphasizes that for Jesus to have saved humanity, he had to become truly human, including all the aspects of human nature, body, soul, spirit. Not just a divine being in a human form. Het jy al gehoor mense sê, nee, toe Jesus aan die kruis gehang het, was hy nie, hy was nie fisies daar nie. Hy het nie fisies die pyn ervaar nie. Geliefdes, as Jesus nie mens was nie, en hy het nie al daai menslike aspekte ervaar en beleef nie, kon hy nie die prys betaal het vir jou en my sonde nie. Want daar is nog een ding wat uniek is aan 'n mens, behalwe huil en sweet, en dit is sonde. Het jy 'n Stanley? Hy het sommer net 'n Andy. Luister gou mooi. Ek wil net hê jy moet 'n bietjie lag dat jy weer kan konsentreer. Iets wat uniek is aan die mens is sonde. Een leeu doen nie sonde as hy 'n bok vang nie. Dis sy instink. Hy is so gemaak. 'n Rooibok vreet blare of gras. Hy gaan nie uit om 'n leeu te vang nie. Dis net die mens wat sonde kan doen. Dis net die mens wat kan kies om anders as sy wil te operate. Om te kies om iemand te vermoor. Of om iemand te haat. Of ek wil nou nie 'n klomp goed sê nie, maar hoor jy vanmôre iets so vir Jesus om die sonde van die mensdom weg te neem, moes hy volkome mens word, want sonde is 'n mense ding. En kon hy net hierdie offer wees as hy totaal en al mens was. En nou kom die Hebreërs skrywer en hy kom bevestig dit vir ons in Hebreërs 2 vers 14 en ek haal dit aan uit die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê, omdat hierdie kinders, dis nou ek en jy, en al die kinders, al die mense van vlees en bloed is, het Jesus ook ten volle mens, net soos hulle geword. Want hy kon net sterf, as hy ten volle mens was. En hy kon net deur self te sterf, hom die nekslag toedien, wat mag oor die dood gehad het, naamlik die duiwel. So, hoor jy vanmôre iets? Dit was slegs deur Jesus se soendood, dat hy jou en my kon vrymaak, maar hy het meer as net dit gedoen, hy het ons ook kom verlos van die slawerny van die vrees vir die dood. En ek het al met my eie oë gesien,
hoe dat mense sterf sonder God in daai vrees, maar dan het ek die vrede gesien in mense wat sterf omdat hulle God ken, want daar is nie 'n vrees, daar is nie 'n slawerny aan hierdie vrees vir die dood nie. Wow. Joe, is dit nie wonderlik nie? Is jy opgewonde hieroor? Is jy dankbaar vir môre? En Jesus kon net daardie prys betaal as mens, as volkome mens, 'n mens wat gedors het, 'n mens wat gehuil het, 'n mens wat emosies ervaar en beleef het. Moes as mens aan die kruis sterf. Want dit is net die mens wat sonde kan doen. Maar weet jy wat die verskil was? Hy was sonder sonde, sê die skrif. Kan ek net vir jou nog 2 verse gee uit Hebreërs 2 uit, ons is nog nie Hebreërs 2 vers 18. Hy sê, when, en dis nou na die kruisdood en Jesus terug is hemel toe. Hy sê, when he came before God as high priest to get rid of the people's sins, he would have already experienced it all himself. All the pain, all the testing, and he would be able to help where help was needed. Wat het Gregory van Nancianzus gesê? Hy sê, if it hasn't been assumed, it is not healed. Toe Jesus dit in homself neem, en op homself neem, kon hy dit genees. Kon hy dit wederbaar. Kon hy dit ons vry maak. Kyk gou net daar in die Passion Translation, sê dit so mooi, this is why he had to be a man and take hold of our humanity in every way. Kom ons lees net die rooi daaronder. He suffered and endured every test and temptation so that he can help us every time we pass through the ordeals of life. Is dit nie wonderlik nie? Ek en jy hoef deur niks te gaan waardeur Jesus nie alreeds vir ons gegaan het nie. Ek is so dankbaar, ek vertrou jy is ook vanmôre daaroor dankbaar. Jesus moes volkome mens word, sodat hy die volkome prys kon betaal vir die vergifnis van ons sondes. So as ons net fokus op Jesus se goddelikheid, dan mis ons iets belangrik. Want Jesus het nie gelei as 'n bonatuurlike wese nie. Hy het gelei as 'n mens. So. En wat doen dit vir jou en my? Wat sê dit eintlik vir jou en my? En ons het dit vanmôre gesing, want so lief het God. Dit sê iets vir ons van God se liefde. Mense kan sê, maar dis wreed dat God sy seun laat sterf het vir ander. Maar hy is God. Hy het ons gemaak. Ons is sy eiendom. Die sonde het reg gekry om ons weg te lei, maar omdat ons syne is, het hy vooraf 'n plan gehad. Hy het vooraf 'n plan gehad. En ek weet nie van jou nie, maar ek is dankbaar vanmôre. Jesus sê, daar in Johannes 19 vers 28, hy sê, hierna omdat hy geweet het dat alles volbring was, sodat die skrif vervul sou word. Dit is belangrik om dit te weet. Sodat die skrif vervul sou word. Dit staan nie net sommer daar vir niks nie. Dis belangrik dat dit daar staan en ek en jy moet dit hoor, sodat die skrif vervul sal word.
Kom ons kyk vandag daarna. So, dink jy God het vooraf geweet dat Jesus dors gaan hê? Ja. En ons vriend Dawid skryf daaroor. Dawid skryf in Psalm 69 vers 22. Hy sê, en hulle het aan my gal gegee as my spys, en vir my dors het hulle my asyn laat drink. Jy weet mos hulle, daar was 'n kan met asyn, en toe Jesus sê hy is dors, toe druk hulle daar 'n lap of 'n spons in, en sit dit op 'n hisoptak, en gee dit vir Jesus. As jy nou laasweek nie was nie, gaan jy moet gaan luister op YouTube, na verlede Sondag. Onthou julle nog, van die ware en die beter? Jesus is die ware en beter Dawid. Kan julle dit nog onthou? OK, kom, ek help julle gou. Jy kan jou nie help om te onthou nie. Dink daaroor. Dawid voel, hy gaan deur hierdie moeilike tyd en hulle gee vir hom gal om te eet. Jy weet hoe voel gal. Jy weet hoe proe dit ook, nee. Wees net lank genoeg siek. Hy voel dit. Hy is dors en hy voel al wat hulle vir hom gee is asyn. Jy het vanmôre gesê as jy dors is, soek jy water. Het jy agtergekom, as jy dors is, soek jy nie melkie. Jy soek water. Nou voel Dawid, hy's in 'n situasie, in 'n posisie en 'n plek, hy voel, hulle gee my asyn. Die ware en die beter Dawid, naamlik Jesus, het dit nie net gevoel nie, hy het dit fisies beleef. Moet ek jou oortuig het dit beleef? Gaan lees die evangelies. Wat gebeur? Daai spons, waar? Asyn. Hoekom sal daar asyn wees? Daar's 'n storie daarin, maar gaan nie nou die storie daarin vertel nie. Nou maak ek jou lus. Die asyn was gemeng met mirre en dit was eintlik 'n verdowingsmiddel. Onthou julle die eerste keer het Jesus geweier om dit te vat. Want hy het gesê, ek gaan nie dof deur hierdie situasie nie. OK, maar as ek daar nou vashak, dan word die preek langer. Maar hoor nou wat gebeur. Jesus kry fisies asyn. Hy vervul dit wat Dawid gevoel het. Is jy hier? Want Jesus is die beter en die ware Dawid. Ek kan nie nou, jy moet gaan luister as jy dit gemis het verlede week. Hy vervul dit. Nee? So dis belangrik dat ek en jy sal weet dat Jesus se sterwe op die kruis was nie 'n nagedagtenis nie. It wasn't an afterthought. God het dit so beplan. Dit was plan A. Hoor jy vanmôre? Dit was plan, God se plan, voor die grondlegging van die aarde af, was dit God se plan, dat sy seun Jesus Christus sou sterf aan 'n kruis vir sonde, want sonde is 'n menslike ding. Daarom moet 'n mens, maar net een wat sonder sonde is, kan sterf. OK, volgende week moet jy nie mis, want onthou, daar was eers God het 'n ander offerstelsel mos maar in die interim ingestel. Onthou jy elke jaar moes hulle offer, jy weet, en ek en jy worry omdat ons tiende moet gee. Daai ons moes bokke en beeste en skape vir elke bakketel gee. Ou maat. OK, kom ek los dit. Dis ook 'n preek vir 'n ander dag. OK. Ek moet nou klaarmaak. So, dis God se plan A. En Jesus sê aan die kruis, ek het dors. Kan jy jou vir 'n oomblik indink?
as jy dors het en daar's geen water om te drink nie. Kan jy jouself indink in 'n plek waar jy môre en oormôre en die dag daarna is en jy dors en daar is nie water nie. Op 'n dag vertel Jesus 'n gelykenis van 2 mans. Een was ryk. En die ander een was 'n bedelaar. Ken julle die verhaal? Ja, Lukas 16. En die arm Lazarus wat bedel wou net gehad het, dit was 'n ander Lazarus, dit was nie die Lazarus wat Jesus uit die dood uit opgewek het nie. Hy wou tog net asseblief ietsie geëet het van hierdie tafel van die ryk man. Maar die ryk man wou nie vir hom gee nie. Toe sterf Lazarus en die skrif sê hy het gegaan en hy was aan die boesem van Vader Abraham, maar daarna toe sterf die ryk man. Dis 'n gelykenis wat Jesus vertel, maar Jesus wil 'n groot waarheid daarin vertel. En dan kom ek dan gee hom gou vir ons Lukas 16 vers 23 en dan bevind hierdie ryk man hom op 'n plek. Ons Afrikaanse vertaling praat van doderyk. Ekskuus, ek het vergeet om die King James version praat pertinent van die hel. En nou, in vers 24, nou Jesus vertel hierdie gelykenis, vra hierdie ryk man vir Abraham, kan Lazarus nie net die punt van sy vinger in die water doop en sy tong verkoel nie, want hy's hier in 'n plek van dors, smart, elende. Hoor jy vanmôre iets van Jesus se uitroep, ek het dors? Nou is ons nie net meer by 'n menslike behoefte van water vir my mond en my keel nie, nou is ons by 'n dors van my gees. En as jy na hierdie beeldspraak kyk, dan besef 'n mens dat die hel 'n plek is van dors. Kom ons vergeet van water, 'n plek sonder God. Verlede Sondag het ons gepraat oor die feit dat Jesus gesê het, my God, waarom het U my verlaat? Hierdie oomblik toe Jesus praat van die dors wat hy het, was dit meer as sy fisiese dors. Dit was ook 'n plek van alleen, sonder God, hel. Maak dit sin? Maak dit sin vanmôre? En as jy dink, dit was nou sommer net 'n storieetjie, dan kom Dawid weer eens. En Dawid sê in Psalm 42 vers 2, 3 en 4, en ons het dit vanmôre gesing, soos 'n hert smag na waterstrome, smag my siel na U, o God. My siel dors na God. Ja. Dink jy Dawid het hier gepraat oor water? Daar was 'n ander dors. Dawid voel, ek het hierdie dors na God. Jesus ervaar dit fisies, letterlik, liggaamlik, en hy betaal die prys daarvoor. Daar's nou 'n dors na God. Ja. En kan jy vir 'n oomblik indink toe Jesus aan daai kruis hang, God die Vader hom verlaat, sy rug op hom keer, toe ervaar hy 'n intense smagting, 'n dors. 'n Dors na wie? 'n Dors na God.
na die teenwoordigheid van sy Vader. En jy moet daai Psalm net gaan deurlees vanmiddag as jy klaar geslaap het, dan sê hy daar in vers 11, hier is soveel wonderlike beeldsprake in, maar kyk net vers 11, hy sê, met 'n doodsteek in my gebeente, smaad my teestanders my, as hulle die hele dag vir my sê, waar is jou God? Dink vir jou aan Jesus aan die kruis? So as jy dan die seun van God is, verlos jouself en vir ons. Kyk bietjie daar. Ek weet nie of hulle Dawid doodgesteek het nie. Nee. Maar wat gebeur met Jesus toe hy aan die kruis is? Hulle steek die spies in sy sy. Julle het dit al gelees? En wat kom daar uit? Bloed en water. Is dit nie amazing nie? Dink jy, die kruis was net sommer iets in die verbygaan, die wens van die Romeinse ryk? Nee, dit was God se plan, om selfs die brutaliteit van die mens te gebruik, om vir jou en vir my verlossing te bewerk. Sal jy my 5 minute gee? Dan maak ons klaar. Is dit reg? Dankie. Dink vir 'n oomblik. Daar vloei water en bloed uit Jesus se sy uit. In die evangelies lees ons op 'n dag dat Jesus by 'n put gaan sit in Samaria. Op die hittigste van die dag, die 6de uur. Die 6de uur was ook toe dit donker geword het, toe Jesus aan die kruis was. Die hittigste van die dag sit Jesus by hierdie put en hier kom 'n vrou. Julle ken mos die verhaal. Die Samaritaanse vrou. Sy kom op die hittigste van die dag, nie in die vroeë oggendure nie, sy kom op die warmste van die dag, omdat sy 'n geskiedenis het. En as jy nie al geskiedenis ken nie, gaan lees dit. En wat gebeur? Jesus vra haar vir water. So Jesus se eerste dors was nie aan die kruis nie. Jesus se dors was daar, ek dink Jesus het op baie plekke dors gehad, maar ons kyk nou na 'n ander dors, nê? En dan is daar hierdie wisselwerking van woorde en dan sê Jesus vir haar, as jy geweet het, Johannes 4 vers 10, as jy die gawe van God geken het, dan sou jy vir my gevra het, gee vir my water om te drink. En die rooi daaronder, en hy sou vir jou die lewende water gegee het. Ja, hierdie vrou het 'n ander dors gehad. Haar sonde, haar lewenstyl het haar dors gemaak. En Jesus kom en hy sê, as jy geweet het. Dan sê Jesus in vers 13 en 14, hy sê, want elkeen wat van hierdie water drink, wat hier uit hierdie put uitkom, hulle gaan weer dors hê. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Want die water wat ek vir hom sal gee, sal word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Ja. Is nie amazing nie? Geliefdes, ons elkeen wat vanmôre hier sit, was of is, kom ons praat van was, op 'n stadium dors. Ons lewens was leeg.
En wat het gebeur? Jesus aan die kruis roep uit, ek is dors. Maar daar gee hy vir jou en my. Ek wil nou nie te veel gooi nie, want ek morsel ka. Gee hy homself, sodat ek en jy nooit weer hoef te dors nie. Hy maak homself leeg. Water en bloed vloei uit sy sy uit. He bled out. Alles gegee. Nie net sy bloed nie, maar ook die water wat hy nog oorgehad het. Sodat ek en jy nooit weer hoef te dors nie. Die waarheid is, hy het sy dors op ons geneem, sodat ons nooit weer dors hoef te wees nie. Dis meer as 'n fisiese dors waarvan ons nou praat. Geliefdes, hierdie woorde van Jesus, hierdie kruiswoorde, ek het dors, was die mees gewone behoefte wat elke mens het. En as jy nou soos ek is, dan drink jy tot water in die nag. Hy vat hierdie doodgewone menslike behoefte, maar hy vervul ons grootste behoefte, ons dors na hom, na die lewende water. En kan jy dink dat die profeet Jesaja meer as 700 jaar voor Jesus al die uitnodiging gerig het? Kom na my toe, almal wat dors het. En ons vriend Dawid skryf die mooiste psalm wat ek en jy ken. Hy sê, na waters waar rus is. Wat 'n uitnodiging. Ja, dis so as ou nou aan 'n waterbottel vat en water drink, asof dit meer as net jou dorsles. Dit herinner jou dat ek en jy in die skadu van die kruis leef. Is jy dankbaar vir die kruis? Is jy dankbaar vanmôre vir die kruis? Jesus roep uit, ek het dors. In sy dors kom les hy jou en my. Hy kom les ons ewige dors. Daar's 'n gedig wat geskryf is deur Rod Jelema. Take this cup is 'n lang gedig, maar ek het net 2 strofes uitgehaal. Hy sê, right now, en hiermee maak ek klaar, beloof, as he hangs by his wounds from a Roman cross, that's a cup he might settle for. A cup of anything, a thimble, a stick to suck. Struggling to cry out from a swollen throat, scorched by God's anger. Anger not with him who hangs, but with us. Because of our sin, our iniquities and unrighteousness. Dis nie daar nie, dis wat ek byvoeg. He rasps. Dink vir 'n oomblik aan 'n rasper. He rasps only 2 cleave tongue words. I thirst. 2 words from Emmanuel. From God with us. 2 words that are shaped by human flesh. The redemption is heavy. It comes not by our heavenward flights, but
by His coming down. Not the spirituality of humans, but the humanity of God. Dis nie deur ons te doen nie. Dis nie deur ons grandheid nie. Dis deur sy offer, sy mensword. En ons het dit vanmôre gesing en dalk wil ons met ons weer daarmee afsluit. You are the thirst. You are the provision. Waar sou ek en jy vandag gewees het as daar nie hierdie voorsiening was deur God in Christus nie? Vasgevang in ons sonde, ons sondige leefwyse, op pad na 'n ewigheid sonder God. Hel. 'n ewige dors, waar daar net daai behoefte is vir 'n vingerpunt en 'n bietjie water. Terwyl ek en jy 'n fontein van lewende water in ons binneste kan hê. Sal jy vanmôre saam met my opstaan terwyl ons aanbiddingspan vorentoe kom? Ek weet nie wat voel jy vanmôre in jou binneste as jy hoor wat die woord vanmôre vir ons sê nie. Miskien het jy vanmôre 'n dors in jou binneste. Sê ek begeer hierdie lewende water. Net daar waar jy staan, wil jy vir 'n oomblik net jou oë sluit. As jy vanmôre sê, Ledge, hier in my binneste is daar 'n dors. En jy weet wat die oorsaak is van daai dors, kan baie goed wees. Maar jy wil vanmôre sê, in my binneste het ek 'n dors, ek is uitgedroog in my gees en my siel, en ek smag na hierdie lewende water. Terwyl elke oog gesluit is, wil ek jou vra om net jou hand op te lig en dit vir 'n oomblik daar te hou, nie ter wille van my nie, maar ter wille van jouself en ter wille van God. Hou dit daar, en terwyl jy dit daar hou, sê vanmôre vir hom, ek het dors. En as daai dors dalk se oorsaak een of ander sonde is in jou lewe, sien vanmôre hoe dat Jesus dit aan die kruis betaal het. Sien dit vanmôre in jou geestesoog en vat vanmôre daai oorwinning. Sien vanmôre hoe sy bloed en die water uit sy sy loop. Die water wat jou reinig en die bloed wat jou skoon was. Dalk is jou dors, het hy 'n ander oorsaak. Dalk voel jy alleen en verwerp, verstote. Sien vanmôre dat hy ook dit aan die kruis betaal het. En ervaar vanmôre daai koel lafenis van sy gees wat oor jou spoel. Let your living water flow over my soul. Vanmôre is dit my gebed, Here, dat u gees daardie stroom uit die troon van God se hart uit vanmôre ons sal verkoop. Here, want is net water wat lewe kan gee. Dis 'n natuurwet, maar dis ook 'n geestelike wet. Vanmôre terwyl kan ons nie almal net ons hande vanmôre uitsteek en sê, Here, kom vul my opnuut. Vul my met u heerlikheid. Miskien het al hierdie goed in ons land en al die goed wat met jou gebeur, jou so 'n bietjie uitgedroog. En dalk het jy gewonder, weet God van my? Sien hy my raak? Ken hy my? Hoor hy my?
sien vanmôre daai stroom wat vloei uit sy sy uit en hoe dit jou lewe verkoop en nuut maak. Oh, you are the thirst. You are the thirst. Kom ons sing dit vanmôre as die gebed van ons hart. Here, ek smag na U. Ek dors na U. Kom vul my met U lewende water. Yes, thank you, Jesus. My soul is yearning for your living stream. We are yearning for You. My heart is aching for You. Jesus. All that I long for is found in Your heart. You are everything. Everything I need. Jy het niks meer as hom nodig nie. You are the thirst. You are the stream. You are the stream. You are the hunger living deep inside of me. Oh, my Lord. You are the food that satisfies. You are provision for the journey of our lives. You are everything. You are everything. Sê dit vanmôre vir hom. Here, U is alles wat ek nodig het. Want U het alles gedoen. U ken my pyn, U ken my seer. U ken my journey. Die Hebreërs skrywer het vanmôre dit vir ons gesê. You are everything. Kom ons verklaar dit net. You are everything. You are everything. You are everything. You are everything. Alles wat ons nodig het. You are everything. You are everything. Oh, you are. You are everything. Oh, you are everything I need. You are the thirst. You are the thirst. You are the stream. Oh, we pray for the stream of your You spirit. are the hunger living deep inside of me. Oh, yeah. You are the food You are the that satisfies. You are provision for the journey of our lives. You are everything. Jesus, you're everything. You are everything. You are Jesus. Here, dankie. Dankie dat U alles is wat ons nodig het. Dankie dat U ons krag en ons sterkte is. Ons toevlug, ons vesting, ons voorsiening, ons bron. Here, U is alles wat ons nodig het om in hierdie lewe te kan volhard en dit te kan maak tot die einde toe. Want U het die prys betaal. Here, en U het nie net die prys betaal nie.
U is nou ons hoëpriester aan die regterhand van die Vader. En dis daar wat U vir ons intree. Want U ken ons. U weet alles. U weet hoe dit is en hoe dit voel om mens te wees. U weet hoe dit voel om te dors. Om dors te hê. U weet hoe dit voel om te huil. U weet hoe dit voel om vrees en beangs te wees en om in groot stryd te kom. Maar dankie dat U ook ons vredevors is. En Here, vanmôre is dit my gebed dat U vrede oor elkeen wat in hierdie gebou vanmôre is, ons deel sal wees. U is ons wete en ons sekerheid, ongeag wat gebeur. U hou ons in die holte van die hand, want U het alreeds dit volbring en die prys betaal.